Wat is jou visie? Wat sien jy in die toekoms vir hierdie Heidelberg lede in Christuskerk? Ons visie vir die toekoms is dat die Here soveel as moontlik siele sal inbring. Amen. En ons ook die wysheid sal gee om Amen. siele vir hom. Dit is waaroor hy ons tot daar geplaas het, is om siele vir sy koninkryk te wen. Absoluut. En om elke een, ons is nie 'n gemeente nie, ons is 'n familie in Christus. Dis so. En ons laat elkeen hier tuis voel en ons geniet dit om saam die Here te Amen. dien. Amen. Julle het nou die dag of 'n rukkie terug het julle 'n pragtige Bybelete aangebied. Hierso, wat was die doel agter dit? Hoe het julle dit gekoördineer? Want weet jy, dit hierdie gemeente het heelwat senior mense. En die persone wat oor dit aangestel is, hulle is nou ongelukkig nie vanoggend hier nie. En die broer is siek. Maar toe het ons gedink, kom ons hanteer so 'n Bybelete en ons nooi die gemeenskap. En dit het baie goed gewerk. Ons het baie navrae gekry. Hier was baie vreemde mense wat dit ook verskriklik geniet het. Dit was eintlik 'n awesome dag gewees. Ons het iemand gekry wat spesiaal kom bedien het. En ja, ek dink dit was nogal 'n baie groot inisiatief. Ja, nee.